13 Februarie. Liefde is die vervulling van die wet. Die wet van liefde in ons harte geskryf. Maar dit is die verbond wat ek na die dae met die huis van Israel sal sluit, spreek die Here. Ek gee my wet in hulle binneste en skrywe dit op hulle hart. En ek sal vir hulle 'n God wees en hulle sal vir my 'n volk wees. Ek sal hulle ongeregtigheid vergewe en aan hulle sondes nie meer dink nie. Jeremia 31 vers 33 en 34. Die werk wat Christendom in die wêreld moet doen, is nie om die wet van God minderwaardig te maak nie, nie om in die geringste van die heilige waardigheid daarvan af te doen nie, maar dit is om daardie wet in die gemoed en in die hart te skrywe. As die wet van God op hierdie wyse in die hart van die gelowiges ingeplant word, kom hy nader aan die ewige lewe deur die verdienste van Jesus. Die oogmerk van die evangelie word verwenslik sodra hierdie groot doel bereik word. Deur die eeue is dit sy werk om die harte van sy volgelinge deur die geloof in die waarheid met 'n gesindheid van universele broederskap te verenig en om sodoende die hemelse order en harmonie in God se gesin op aarde te vestig sodat hulle geskik geag mag wees om lede te word van die koningsgesin omhoog. In sy wysheid en genade beproef God manne en vroue hier. Sal hulle sy stem gehoorsaam en sy wet eerbiedig, of sal hulle rebelleer soos die Satan gemaak het? Die rede waarom God die wet aan die sondige mensdom gegee het, is om die mens te help om deur Jesus van sy verlaagde toestand op te kom om een met God te wees, sodat groot morele veranderinge in sy natuur en karakter gesien kan word. Hierdie morele veranderinge moet plaasvind, anders sal die mens nie 'n veilige onderdaan in die koninkryk van God wees nie, want hy sal in opstand kom. Hierdie lewe is die tyd van toets en beproewing. Die engele van God hou die ontwikkeling van die karakter dop en hulle bepaal die morele waarde. Die hele aangeleentheid word soos volg opgesom. Is hy gehoorsaam of ongehoorsaam aan die gebooie van God? Is die sondaar deur die verdienste van Christus in 'n gehoorsame dienskneg verander, sodat hy geskik kan wees om hom by die samelewe in die hemel aan te sluit? Die wet van God in ons harte sal ons eie belange aan hoë en ewige oorwinnings onderwerp.